Julle, hier is 'n mini Temu haul. Ek het klaar alles opgemaak, want ek het nou nie gedink om 'n video te maak nie. Ek post nie meer so regtig baie nie, so ja. Daar gaan dalk 'n part 2 wees. So ja, ons gaan net begin met hare en goeders. Die is baie stretchy. Ek sal nie sê dis baie sag nie, maar dit is baie lekker. Ek moet 'n rating gee uit 5 uit en die is actually baie lekker. Dit is klein, maar dit is baie stretchy en dit sit baie lekker. Dis baie lekker. Ek sal sê 4.6. Dis ID vir die baie goeie rating. So ja. Dan het ons die pink bow borsel. Nog nie gebruik nie, soos julle sien. Skoon. En hy gaan nog bietjie sag raak, want hy gaan nog gewoond raak aan dit. En dis my, sorry. Okay, want dis my borsel en ek gaan gewoond word aan dit. So ja. En dan het ons 3 hair clips. Dit het eintlik saam met die wristband en daai gekom. En dan het dit met 'n paar rekkies gekom. Ek het almal vasgemaak, maar dis die rekkies. Okay, so ons het 3 claw clips. Die ene, hy is nog so styf aan mekaar, maar ja. Dis mooi. Ek sal nie sê hy pas my. Hy is so groot soos my kop amper. En dan waar maak jy hierso? So groot soos my wang. Wel, palm van my hand. Hy is baie cute. En dan hierdie claw clip, gewone claw clip. Okay, en ek dink ons gaan net kom tot by die rekkie so. Dat is die rekkie. Hy het klein cherries op. Die ene, hy is 'n baie goeie fabric. Die ene ook goeie fabric. Die ene is baie cute. Hy het goeders in hom en hy het blommetjies. Hy is deurskynend. Dan het ons die plain witte. En ek dink hy is ook 'n bietjie deurskynend. So. O, hy het polka dots op. Okay, so vir die rekkies gee ek 4.8. Vir die rekkies is ook 'n goeie ding, ek kan dit skool toe dra. 4.5. En dan die 5. Cute. En dan die borsel het ek nog nie rating gegee nie. 4.9. Bye.